Ja, ik snap je zo. Ik zie zo jou. Oh, nee. Ek is nie rare, ek sien baie op YouTube nie. Ek kyk nie baie YouTube nie. Ek het eers geskiet. Ek het eers geskiet. Ek het eers geskiet. Ek kry nou ook. My phone wil nou nie lekker connect met die wifi nie. Nee, ek het 'n muur gebou. Ek het 'n muur gebou. Ek het 'n muur gebou. Toe ek sien jy ramp op, toe bou ek 'n muur. Nee. Oh. Yes. Ek het jou. Dit werk bietjie beter, ek moet sê, maar ek het nou nog nie. Moet jy nou net hier my? Hoekom wou my muur nie pleis nie? Ek het 'n muur daar gepleis. Ek het traps gehad, man. Ek het traps gehad. Ah. Ek kom los. Maar my venster wou nie geëdit dit ook aan die begin nie. Maar as reg is reg. Net kans gee. Ek moet net 'n manier kry om verby jou aim te kom. As ek dit kan sidestep, dan is hier 'n ander storie.
Nee, daar is vieslik. Hoe jy my deur my vloer geskiet? Ja, maar ek kan nie. Ek kan nie na by jou kom nie, dan sal jy my wen. Jou aim is te goed. Dit is onmoontlik. Ag, jy moet soos 200 pomp of iets as ek 'n pump. Dankie tog, as jy ook hulle nie van full damage dood gaan nie, sal ek ook nie 'n kill kry nie. Hoe kan ek nie my shield sien nie? Hoe kan ek nie my shield sien nie? Ek weet, dit was nou net die spykies gewees het, dan was oom dalk dood gewees. Maar dit was nie die spykies nie, so oom was nie dood gewees nie. Ja. Ek is 16 oom. Nee, vals. Vals. Ek het nie meer shotgun nie. Nee, ek het nie meer shotgun nie. Ek het my shotgun per ongeluk gedrump.
Dat's timing, oom. Jy moet die goeders alles reg time om hom te kan box. Soos ek so oom nou wys die cones en die goeders sodat oom nie my kan. Ja, natuurlik. Hoe de hel? Oeh, ek het 'n bult geplaas. Nee. Dis onmoontlik. Ek sou red om aimbot gekoop. Yes. Ja, jy koop aimbot. Download aimbot, download die axe. Aina. Ek het 26, hoe werk dit? Waar? Wow. Yes. Yes.
Hallo Jaco. Hallo. Nee, ja, die sein, die soos Skakuza, dan sy af, dan sy aan, soos die hele Skakuza se sein gaan heeltemal af, dan is al die wifi torings en sein torings af. Maar dit dan 5 tot 10 minute, woep, dan sit weer terug. So dan lag ek eers uit en dan wag vir die sein om terug te kom, dan log ek weer maar weer in. Is hy nog lewendig? Net so 'n bietjie. Ek klink nie moeg nie, oom. Dis net hyso. O, ek stap net 'n bietjie rond deur die huise en ek maak vuur en so en dis warm. Asse. Dis ongelooflik warm. Ek kyk aan die verskil voel ons dit die skuifdeur is oop gewees. Toe gaan maak ek gou vuur en toe ek terugkom en ek stap weer deur die skuifdeur in die kamer en dis nou die sitkamer met die aircon wat in is. Jo, soos 'n hemel gevoel. Ja, wag, ag, net gou weer op die vuur gaan kyk. Het jou al opgeredie? Ons speel 'n bietjie box fights. Dan kyk ons of my aim bietjie daar kan verbeter oom. Want dit sal dalk as hy sê. As hy hierdie vuurtjie loop nou mooi papie. Baie mooi. Hoe wag ek moenie omval nie. Ja, wat is al wat ek kan doen? Ja, goed. Nee, dis dood. Het jy my gehoor, Jaco? Ja. Nee, wat ek gesê het is. Nee, sê. Keyboard en muis in 'n controller. Of in 'n PlayStation indruk as wat dit is as jy controller in die PC indruk. Wat het jy gesê?
Sorry, ek gaan net. Net gou iets kyk so. Net vir 'n plek. Ek het 'n Fortnite video gesien van in die lyn. Net gou die wifi afsit, anders lag ek. Soos 'n mofo. Dankie, dankie. Ek's op 600-500 ping. Ek weet nie hoekom nie, ek gaan gou my chappies weer reset. Ag, ag, ag. Ooh, hier. Gaan hy nou afgaan? Nee, hy gaan nie. Als hy daar sy nou perfek, gaan my chaps aan sit. Ah, Middle East 380 ping. Ach, 280 denk ek in plaas van 380. O, yes, Jakko, ek gaan nie, ek weet nie. Nee, oh wacht, ek speel toch, ek speel op 180 ping vir 2 secondes, dan speel ek op. Soos nou is ek op 170, en dan, nou speel ek op. Oh, hallo. Ah, nee, is toe terug, ek sien die ping het gesê toe. 170 ping. It's okay. Oh. Sien die Skakuza sein is nou sleg, dis hoekom my server sê ek kry net 380 ping op Middle East, maar dan speel ek nog steeds op 170 as gevolg van die chaps en die goeders, maar ja, Jakko. Jy was seker 1 HP gewees.
Want ek het jou 116 gesnipe, wat het jy toe gedrink? Minis. Twee shieldvisse. Wie sien daar wil my goed nie plaas, want ek is op 200 ping. Wacht, ons gaan gauw back to update, hierdie was nie die regte ding wat ek moes ingesit het nie, daar so, dis nie FFI hierdie nie, hierdie is een ander box fight zone worst dingetjie. Ek wil daar eens van nano speel, so ek hulle kan kry op een stadium. Hallo, hoe gaan het met jou vandaag? Het jy die FFI Box Fight Zone oor wat ons nou nog gespeel het jou? Ja, maar hy wil nie om onder... Al het ek nou net gejol. Vlees, ek het daarom... Het jy kliks box fights? Ek het hier so, het ek box fights in. Box PvP 2020. Tensy jy kliks het. Weet jy hom? Ah, jyne. Ek geloof so, sal nou kyk. Ja. Ja, ek is hier so. Kyk wat sy team is jy? Hallo. By die... Daar, ek is team 1 ook, ek ga team 2 toe. Nou kan die maar start. Jy sien, 800 ping. Kan my ping nie gauw bietjie settle nie. Oh, yes. Ja. Baie beter, ja. Nou is op 160, so. Ah, sy. Hassai. Oeh, kap ek een vieslike lag spike tot ek het los krijg.
Maak het. Jy sien, hierdie is Kakuza sein, rondom van 4 uur se kant af. Dan gaan hy van, sê nou maar soos 2 megabytes se sekond na 400 kilobytes se sekond toe. Dan speel ek op, ek speel nou op 160, maar ek spike baie vinnig. I know. Hoe was daai net 'n ding vir? Wat the hell? Hoe het ek nie daai een pre-fire gekry nie? Ja, nee. Ek kap 'n lag spike. Yes. 8% packet loss in alles. Alalalala. Ek kan twee mense. Ek kan nou so aan 'n ou geen wat maar kan nou vir Jennele bel en hoor of. Ek asseblief my shot sit. Yes, ek kan nie my shot sit nie. Jy het nie eers my jou shot kan getref nie. Ja, nee, ek dink daar is aim assist op die wat se naams nie. What the hell? Kan ek net my eie shot sien asseblief? Ook kap ek om weer 713 toe, 927. Net gevas. Net gaan my niggie bel. Ja, ek kan. Ja, ga. Ja. Jy is heeltyd nie onder my ramp nie.
Nee, net ook my shot kan wou skiet. Nee, ons het hom nog nie afgelaai nie. Ek ste min by die huis. Ek speel net oor naweek en is nou vakansie, maar ek het heel vakansie nog gekuier. Dis die eerste keer dat ek ernstig Fortnite speel. Ek het bietjie saam Christian gespeel. Hallo Jen. Gaan dit? Oh, kap ek 'n lag spike. Wil jy so? Wil jy bietjie Fortnite kom jol, hoor? Ek kan nie. Hoekom nie? Opwarm vir hulle toernooi vanavond. O, is hulle toernooi vanavond. O, Etter, dit beteken hy gaan ook nie lang mee kan speel nie. Ja, nee, jy is nou maar binnenklaar, maar ek weer. Ok, nee, is reg. Ek moet speel, ons wil vanavond na hulle toernooi, ok? Ok, is reg. Ok, is later. Ok, bye. Bye. Dit is my niggie. Ai. Amper dooi ek. Wag, loop hy vuur. Nee, wag. Die vuur is dood. What the fuck? Asai, loop vlammetjies, loop. Nou wat the fuck, ek gaan nog 'n stukkie hout moet steel. Jo, amper kokkie vuur. Asai. Ja. Hou gevas, dat is iets op my. Ok. Oh, ek het 'n muur daar geplaas. Yes, ek het 'n muur daar geplaas. Ek is net gou in die kombuis gevas. Ek het een van die stiekie braai goeders op my vinger gekry. My pa het 'n Warzone toernooi, like my wat anders vanaand. Hulle is 'n boere groep ouens in 'n clan, die ou balle. Wat hulle dan die klomp mense wat in die groep is, deel hulle al die mense in vier spanne. En dan speel hulle in groepe. Saft as ek om hierdie keyboard en muis. Hoe het my shot kan net vir 64 gehit? Hoe het my shot kan net vir 64 gehit? Dit was... Nee. Ek gaan nou iets draai. Hopelik werk het. Nee. Ja, maar jy kort actually goeie aim vir dit. So, ek weet nie hoekom ek dit probeer nie.
Ek het jou nou net geheading vir 86 met 'n pers shotgun. Ek like hierdie game niks nie. Hy was hard. Daar was 'n mooi pre-fire. Alala. Yo. Bajo. Oh. Kom ek daai kant van die ramp teer. Dit was so tricky wat ek gesien het. Kyk hom nog aan die ander kant om toe fliek om my. Dis 'n mofo. Mofo. Ek kon jou eintlik gepiek ek sê, maar ek weet nie. Ek dink nou is hy mis is nie, maar hulle het dit weggevat, juis omdat baie PC spelers controller toe, of hulle het altyd controllers naby gehad, so as hulle 'n toernooi gespeel het, dan het hulle ge... Ek het hem hier daar geplaas, die plaas hy net bo. Baie PC spelers het as hulle toernooi gespeel het en hulle sit in hulle boksies en so en daar's mense ver, dan plug hulle controller in vir aim assist. Maar sodra hulle weer moet tap in endgame en goeters dan flip en plug hulle die controllers uit en speel hulle op PC. Nee, jou nool. Dis onmoontlik. Oeh, 310 ping. Maar is daar reg? Alalala. Speel hom nog steeds op controller. Yes. Thank you.
Ag, jees. Net ek kom wou reset. Ja, ik hoor het om uit te lag. Yes, ek gaan rarig nie vir hom jok nie, maar ek het gedoog, oom is aan die kant van die muur. Toe word ek geskiet, is ek, oh shit, hy is hy. Ja, ek hoor jy my. Ja, ek lag verskriklik uit. Nee, my Europe is... Nee. Skies dan nie, soek dan nie vir my mama. Ons het Lana al vir hulle gesoek, het ons hulle nie gekrykte nie. Ek weet nie vir hulle buiten nie, vir dezelfde hulle is nie. Hulle is hier. Pa, dankie Tani. Wacht, ek moet gaan iets kyk. Ek gaan weg. My middel is nog steeds 380, maar met die chubs moet hy maar... Jy sien, dit is nou 5 uur, so nou is die ping weer ongelooflik sleg. Dankie. Ek moet sê, die wanted die van so ver af was bykie sas. Hy het hom bykie seer gemaak. Kijk al. Ja nee, ek kan nie. Oh lala. Soos, ek edit soos ek kan met my 160 ping vir een sekond. Dan as ek weer kyk, dan mis ek my edit. As ek van, maar wat gebeur? As ek boon toe kyk, dan as ek op 263, 252, 261, dan spring hy op na 303 toe. Wat vir my die ergste is.
wat ek gaan vir hom kyk. Maar ek dink al my servers is nou kak, want die sein is ongelooflik sleg so laat in die aande vir een of ander rede. Dis eers van 10 uur, 11 uur se kant af, dan speel ons weer op plekke sein. My Europe is 373. Ja. Ja, kyk, dit was so 'n lekker shot gewees daai. Het jy uitgegaan, Jakku? Ja, jy is nou saam aan die kant van die ruimte wees. Heerder! Laser iemand naar die kook uit my uit, hy. Yes! Jy het eers jou pump shot gehit nie, maar fuck it. Ek het eerste geskiet, is dit omdat jy op 160 ping is, nee Jakku, hoeveel ping is jy? Jy sien, ek is op 240, ten minstens. Okay.
Nee, ek het eerste geskiet. Nee, wat ek wou gedoen het is, kyk gou hierso, al laat ek vir jou iets wys. Ek weet nie of jy die van hierdie triek geweet het nie. Okay, so. O. Okay, kyk hierso. Nee, so as ek nou 'n ramp plaas, ek maak so en ek maak so. Kyk gou. Wag, ek maak ja, sy nou is dit ver. Yes, ek kan ek my gun shot sien nie, asseblief. Asseblief. Hoe lyk die vuur? Vuur lyk nog sap. Nee, ek het gebou fucking 280 ping. Yes, ja, hy was hard gehit. Is jy net deur daai muur solidly. Solidly. Ek het jou aan die ander kant gesien. Jy het net so deur gehardloop asof my ja. Ek verstaan nie wat's fout. Hoe kan hulle dit nie 'n normale Oh, ek het nie geweet jy was in die boks nie. Ek het tog hier so gaan ek aan die muur. Yes. Ja.
Oh la la. Jerder. Oh, genie. Ek het gedog ek het alles misgeskiet en ek het amper. Oh, ek tog as 'n muur daar gewees. Tog ek 'n muur daar geplaas. Ek wou daar uitgeedit het, sien ek, o, maar hier's iemand. Koe, daar's ek dood. Yes, jy kan ek my fucking shots eet nie. Asseblief! O, yes, die vuur gaan dood. Hoekom gaan die vuur dood? Yes. Ek wonder of die hout nat is. Dis dalk die probleem. Ah. Aina. O, hierdie rook. Waar gaan hy toch weer? Oh, dit ek iets kry. Skies? Ek is reg. Ek het gaan so klaar. Sam jakke, ek moet net hierdie stompies skuif. Anderstens gaan hy nie brand nie. Ekskuus. Ja, goed. Jij nog eens. Ja, ik kan niet mijn shots hit niet. Ik sukkel. Ja, maar dat is net omdat mijn shot kan gehit het. Oh, oom, dis nie lekker nie, oom. Oh, die lag. Sam, Jakku. Okay, is reg. Wat sê papa? Hoe kan sy maar sê dit hier nie? Dis wat ons altyd gedoen het.
Faisie deur my muur wat ek daar gebou het, maar dis okay. Alles is okay. Alles is okay. Go, 305 ping. Dit was okay. Dis ook okay. Kan ek, nee, ek kan nie. Ek kan nie my shots hit nie. Hoe kan ek nie my shots hit nie? I was supposed to wait the fact. Yeah, well done. Ek verstaan dit nie hoe ek nie my bloody shots kan hit nie. Dis nie so moeilik nie. Kyk vir die persoon. Okay. Dis al wat ek nou aan gaan fokus is my shots hit. Nee, dit was omtrent net naar het. Dus maak het zo. Is reg. Daarie toe. Waar nie lewe. Ek het nog so 5 minute oop. Ek kan tot 40. Ja, nee. Ek flik te veel. Ek moet nie flik nie. Ek moet net mik en skiet.
het 'n muur daar geplaas. Ja, so 60 ping te laat. Asseblief. Oh la la, that was not bad. Ja, 74. Dat is te sleg nie, man. Ek kan nog steeds my shots hit om my lewe te red nie. Ek weet nie hoekom nie. Dis asof ek stel nooit in my sensitivity nie. Dit is partykeer sit net soos Ja. Okay, is reg. Yes. Lost the game. Lost the game. Ja, ek het jou vir 43 gehit. Hoe die hel? Ja, nee, nee, wacht, ons kan nie so nie, nie so nie, nie so nie. Kan nie my shot so mis nie, ja. Dis reg om, sudden death, wat noem mense het, black ball. Yes, jou shot het nie eers geregister by nie. Ons het mekaar precies 75 geet. My dit voel asof my sensitivity heeltemal te vinnig is want ek fliek verby en so ek kan dit nie flippend beheer nie. Ek moet mos ek dink ek gaan soos oom dit flippend stadig stel. Not al. No, okay, ons speel 55, dan sit 'n mooi 5-5 getal en dan maak ons klaar.
Hoeveel het om my geheet? Ek kom, ek maak nou klaar. Nee, ek kan nie, dit was die laaste ene. Oeh, ek, oom hardloop weg, want oom sy goeders moet reload. Daar so, dis is, daar hardloop oom, daar, ek, hier so spreek van achteraf, maar ek kan nie een shot raak hier nie. Yes! Okay, oom, lekker aan verder vir oom.